Goedemorgen, baie welkom bij ons online eredienst. Dank je dat je ingeschakeld hebt en saamkijk. Kom ons, maak ons oor toe, dan bid ons aan. Hemelse Vader, baie dankie vir die dag, dankie vir die ochend. Dankie Heere dat ons so rondom die woord mag by mekaar kom. Dankie dat ons weet dat hier die woord lewe en hier die woord in ons levens een verskil wil maak, ons oor wil oopmaak, ons harte wil oopmaak. Dat hier die woord vir ons wil kom bevestig wie jy is en wat jy kom doen het. Here, dankie dat ons die opstanding kon vier. Dankie dat ons weet dat die dood nie die einde van die pad is nie. Maar dat jy opgestaan het en dat jy lewe en dat jy vanoggend by ons is. Maak nie saak waar ons is nie, maak nie saak saam met wie ons is nie. Here, ons weet, jy is hier. Wil u ook vanoggend met die woord in ons levens kom werk. Amen. Hoe weet jy wat is waar? Hoe weet jy wat jy lees en wat jy hoor en wat jy op die nuus sien en wat jy in die nuus lees, is die waarheid? Ons leef in een tyd van fake news, of het leef in een tyd van agterdog, wat jy nie seker is wie kan jy glo en wie kan jy vertrou. Wat het moeiliker maak is, ons weet nie wat weergawe van die feite of van die waarheid of van dit wat gebeur het, is die ware feite nie. En hierdie disinformatie of hierdie waninformatie of fake news veroorsaak een groot stuk onzekerheid in die tyd wat ons leef. Maar dit was maar dieselfde gewees vir duisende jare. En gewoonlik, ouwens wat met hierdie goed werk, sal vir jou sê, daar is drie maatstawwe waaraan jy redelik gemakkelijk iets kan meet om te sê, dis waar. Is dit die ooggetuie? Was die persoon self daar, het hy dit gesien? De tweede een is die gewig van getuies. Is dit net een in een miljoen of is daar baie ander mense wat dit kan bevestig? En dan miskien een derde gedachte wat belangriker is dat ons dink, en dit is dat die inlichting waar jy, die bron waar jy die inlichting vandaan kry, is die betrouwbare bron. Is die ooggetuie? Is daar meer as een? Wat is die bron wat jy gebruik? Kan jy die bron vertrou? Ek praat oor hierdie goed, want met Jesus' opstanding is dit iets wat baie relevant is. Kan ons dit glo? Het ons bewyse, weet ons dis waar? Kom ons lees die weergawe van die Emmausgangers. Lukas 24 vers 13. Op dieselfde dag van die opstanding, was twee van hulle op pad na een dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al die dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te erken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom, is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae daar gebeur het nie? Hy vra vir hulle, wat die dinge? Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nazareth, die profeet wat magtig is in woord en daad, voor God en die hele volk en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad om oorgelever het en ter dood veroordeel het en om gekruisig het. Ons het so gehoop, dat het hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is het vandag al die derde dag van die dinge gebeur het, en nou het 'n paar vrouwe uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmorgen vroeg by die graf, en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel, dat hulle 'n verskyning gesien het van engele, wat gesê het dat hy lewe. Sommige van hulle mense het ook na die graf toe gegaan, en het net so gekry soos die vrouwe gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, wat een gebrek van begrip en wat een traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om sy heerlikheid in te gaan nie? Daarom had hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toen hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy wou verder gaan. Hulle het echter by hom aangedring gesê, bly by ons want is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly.
Terwijl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle het dadelik opgestaan en in Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Ons lees tot sover. Jesus se dood en opstanding daag ons geloof uit. Daag dit wat ons glo waar is uit. Of soos die disippels sê in vers 21, ons het so gehoop dat het hy is wat Israel so verlos. Ons, in die verhaal wat ons lees, sien ons hoe die twee disippels wegstap, hartseer, teleeggesteld wegstap uit Jerusalem. Wegstap van 'n kruis, wegstap van 'n leeg graf, amper asof hulle moed verloor het, amper asof hulle opgee, amper asof die drome wat hulle gehad het plat lê. Ons het so gehoop, dit is hy wat Israel sou verlos. En dan kom Jesus en Jesus stap saam met hulle. Die waarheid oor wie Jesus is en wat hy kom doen, kan ons net ontdek as ons saam met Jesus loop, as ons Jesus toelaat om saam met ons te loop, as ons Jesus toelaat om baie naby aan ons te kom. Die disippels loop weg terug amper op 'n manier na vorige lewe. Johannes sê dat toe die disippels na die opstanding, toe die disippels nie lekker geweet het wat om te doen nie, te gaan vang hulle weer vis, want dit is wat hulle in die verlede gedoen het en wat hulle geweet het hulle kon doen. Want die lewe moet aangaan. Dit wat met Jesus gebeur het en dit waardeur hulle is saam met Jesus was baie emosioneel, wat het hulle lewens diep geraak, het hulle saam gesleep. Terwyl het gehou het, maar nou het dit gestop, want Jesus is dood. Jesus is nie meer daar nie. Is hulle moedloos? Dalk gee hulle moed op. Dalk het hulle weer wonderwerk verwag wat nie gebeur het nie. Dalk het hulle gehoop dat Jesus iets kom doen wat hy nie kom doen het. Julle wat soms skokkend van ons eie lewens. As jy eerlik is, wat het verander sedert Paasnaweek in jou lewe? Of is alles maar net weer presies dieselfde? Niks verander nie. Nooit mag ons lewens na Jesus se kruisdood en Jesus se opstanding dieselfde bly nie. So jy sal vir jouself moet uitdaag en vir jouself sê wat moet in my lewe verander? As gevolg van Jesus wat sterf, as gevolg van Jesus wat opstaan. Ons lees van die disippels dat dit wat gebeur het, hulle diep geraak het. In die eerste stukkie wat ons lees, het staan daar en hulle het met somber, vers 17, met somber gesigte gaan hulle staan. Jesus se lewe is op sy kop gekeer. Daar is soveel wat gebeur het wat hulle nie verstaan het. Daar is soveel wat onmoontlik is waarmee hulle nou ewesklik gekonfronteer word. Soveel goed maak nie vir hulle sin nie. Hulle moet altyd onthou dat trauma en sterwe en dit wat daar rondom gebeur, mense se lewens tot stilstand dwing, mense se lewens op sy kop keer. Dalk weet jy presies waarvan ek praat. Dalk is jy al daardeur. Dalk is jy al diep geraak deur iemand vir wie jy lief is wat dood is. Ons moet nooit die diepte en erns en die wreedheid van Golgotha en die impak wat dit op hierdie mense gehad het onderskat nie. En nou sê hulle self is daar skielik gerugte dat Jesus opgestaan het, die graf is leeg. En vrouens kom vertel dit en in daai tyd was vrouens se getuie is nie baie werd nie. So skielik is hier 'n klomp
diep traumatische gebeure. En skielik is hier 'n klomp inligting wat hulle nie weet of wat fake nuus is of wat hulle daarmee moet maak nie. Die hartseer is selfs die skrifbeloftes, selfs dit wat in die Bybel vir hulle daaroor leer, vervaag, skuif op die agtergrond. Amper asof ons heel eerste God en sy beloftes vergeet. Amper asof dit vir ons die heel moeilikste is om daaraan vas te hou as ons lewens uit mekaar uitspat. Wat het God vir jou beloof? Wat het beloftes het vir jou gegee? Is duidelik dat hier die disippels baie groot verwagtings gehad het van Jesus. Hulle sê self, ons het so gehoop dat hy is wat Israel sal kom verlos. En nou gebeur het nie. Jesus moes kom, Jesus moes red, Jesus moes dramaties kom ingryp. Jesus moes hulle lewens kom omkeer, Jesus moes al hulle probleme kom wegneem. Jesus moes in 'n spesifieke behoefte van hulle kom voorsien het. En hy het nie. En nou moet ons dit verstaan. Moontlik dat jy vir spesifieke goed bid, spesifieke goed vra vir God en dit nie kry nie. En enige een wat al op die punt was, en enige een wat al hierdie vraag gevra het, sal weet, as God nie deurkom, of dit vir ons voel, of God nie deurkom, en antwoorde vir ons gee, en red, en help, en situasies omkeer nie, dan veroorsaak het hierdie geloofskrisis, en wonder ons, kan ons hom nog vertrou, kan ons hom glo? En ons weet hoe maklik is dit om ook weg te loop, op te hou, om te kom. Ons weet hoe maklik is dit. En dan kom Jesus en hy stap saam met hulle. En ons mag dieselfde glo dat Jesus saam met ons na ons toe sal kom en saam met ons sal kom loop in ons situasies waar ons nou is. Want baie keer is dit wat met ons gebeur, is die trauma daarvan, is die moeilike vraag wat ons het, is ons twyfel oor situasies wat het vir ons voel by te beheer is, maak, is soms die grootste struikelblok vir 'n nuwe verstaan van wat Jesus wil kom doen. Maak dit dat ons ook soos die disippels nie die lewende Jesus raak sien nie, want hulle was so vasgevang in hulle wêreld, hulle so vasgevang in dit wat hulle oë gewonder het en dit wat hulle nie geweet het nie, dat hulle nie Jesus raak gesien het nie, nie raak gesien het wie hy was nie. In hulle geval was dit hulle teleurstelling oor die drome, of miskien die vrees waardeur hulle is en feit dat hulle nou wegvlug uit Jerusalem. Wat maak dit vir jou moeilik om die lewende Here raak te sien? Wat is dit in jou lewe wat vir jou struikelblok is om te glo dat hierdie Here lewe opgestaan het? Dat hy nog nie klaar is met jou nie. Wat hartseer is daar, wat er pyn loop jy mee saam, wat onsekerheid is daar in jou hart. Hoe bang is jy vir dit wat voor jou vir die toekoms? As jy hoor van oorloë en storms en goed wat net nie uitwerk vir mense nie. Wat 'n impak het dit op jou? Wat 'n impak het dit op jou verhouding met die Here? Maak dit dat jy terugdraai na hom toe, of maak dit dat jy soms ook wil voel of jy wil wegloop. Hoop opgee. Is duidelik dat hulle nie verwag het dat die lewende Jesus saam met hulle gaan kom loop nie. Verwag jy hom by jou, want ons sê vir mekaar, dit is die kern van die opstanding. Kern van wat ons met Paasfees gevier het, dat Jesus lewe. Dat Jesus hier is, by jou is, nou, by my is, dat ons in sy teenwoordigheid is die hele tyd. Maak nie saak waarvan al of jy wegloop nie, maak nie saak waarop jy wil opgee nie, maak nie saak wat in jou lewe besig is om te gebeur nie. Jesus lewe, die realiteit is dat hy hier is. Hoe skuif hulle oortuig? Wat maak dat hulle oop gaan? Wat maak dat hulle Jesus glo?
Wat maak dat hulle hom weer nie raak sien, nie herken vir wie hy is? Al wat Jesus doen, is Jesus van die skrif. Het stuk wat ons gelees het, sê Jesus die skrif gevat en het vir hulle verduidelik, het hulle uitgelê. Bly besig met die woord, jy sal die antwoorde daar kry. Laat die woord toe om met jou besig te bly, jy sal die antwoorde kry. Die disciples verklaar self in vers 32, sê hulle, ons harte het ons hart nie warm geword toe die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê. Iets het in hulle harte verander toe hulle agterkom, maar hier is die woord. En die impak van hierdie woord gaan ons lewens verander. Hierdie impak van hierdie woord bring ons net weer terug na hierdie God toe, wat doen wat hy gesê het, hy doen wat opgestaan het, wat lewe. Met nooit die mag van die woord in jou lewe onderskat nie. Moet nooit onderskat wat die woord kan doen nie. Gaan jou oë oopmaak om Jesus raak te sien. God wil deur die woord ons harte aan die brand steek. Soos hy met hierdie twee ouens gedoen het. Maar hulle maak ook die verrassende ontdekking dat hierdie lewende Here by hulle wil bly. Jesus dring aan daarop. Hulle dring aan daarop dat Jesus by hulle moet bly. Iets het gebeur op hierdie pad wat gesê het, maar ons wil hierdie persoon deel hê van ons lewens. Ons wil tyd deurbring met hierdie persoon. En dan nou, Jesus forceer nooit sy teenwoordigheid af op enige iemand. Jesus wag vir die uitnodiging. Jesus wag vir ons dat ons huise, ons harte moet oopmaak vir hom. En dan kom hy in. Want hy wil inkom in ons lewens, in ons huwelike, in ons huise, in ons verhoudings met ons gesin, in ons wêrelde. Hy wil inkom, maar hy wag vir die uitnodiging. Gaan jy hom toelaat? Gaan jy hom innooi? Want jy kan hom maar vertrou. Hy lewe, hy doen wat hy gesê het, hy kom doen, die beloftes in die skrif bevestig dit. Die ooggetuie sê dit kom sê, die volgende vlak ooggetuie sê dit ook kom sê, jy kan hierdie bron, kan jy vertrou, want hy lewe. Wat gebeur in hulle lewens? Toe Jesus met hulle praat, en of ander manier gaan hulle oë oop. Dalk was het toe Jesus vir hulle die nagmaal uitdeel, en hulle sien die merke aan sy hande, en hulle terug gaan na 2-3 aande terug, toe hulle saam met Jesus die laaste nagmaal gebruik. Dalk is die realiteit daarvan van hulle laat besef, maar hier is die Here. Dalk het hulle weggekyk van hulle self, van hulle probleme, en achtergekom, maar hier is die Here, wat doodgemaak is, en wat lewe. Dalk is dit wat in ons lewens moet gebeur, dat ons 'n slag moet wegkyk van al die goed wat ons lewens volmaak en raak sien hier is die Here en hy lewe. En want dan sê hulle het hulle harte nie warm geword nie. Toe die Here met hulle gepraat het, die Here gaan jou nie koud laat nie. Gaan jou nie koud laat nie. En hulle ontdek Jesus lewe en hulle hart loop terug Jerusalem toe. Paar ure tevore het hulle in vrees weggestap, het hulle, omdat hulle moedeloos en bang was en hopeloos was, weggestap. En nou hardloop hulle terug, want hulle kan nie anders nie, want hulle het Here ontmoet. Hulle Here lewe. Waarom praat jy? Waarom het jy gepraat na Paasnaweek? Wat is dit wat jou hart van vol is? Ek bid dat dit oor 'n ontmoeting is wat jy met die lewende Here gehad het. Dis my gebed dat die Here jou oë sal oopmaak vandag, dat jy hom sal raak sien, dat hy jou sal help om weg te kyk van soveel goed in jou lewe wat keer dat jy hom raak sien. Ek bid dat jy saam met die Here sal stap, dat jy hom sal toelaat om saam met jou te stap en 'n verskil in jou lewe te maak, want die Here lewe. Kom ons bid. Here, dankie dat ons U mag glo. Dankie dat ons mag glo dat U opgestaan het, dat U lewe. Dankie vir mense wat U gesien het.
Dank je voor die beloftes en die woord. Dank je dat ons weet, Here, U is betrouwbaar. Want wie U is en wat U kom doen het, het ons levens verander. Here, hou aan werk. Here, hou aan om ons oog op te maken om U raak te zien. Kom bid vir elkeen wat ingeskakel is, vir elkeen wat luister. Ek kom bid, Here, vir ons levens waar deur soveel goed geraak word. Ek kom bid vir vrede, Here. Ek kom bid vir troos waar daar hartseer en siekte is. Vrede waar daar oorlog is, Here. Ek kom bid vir ons kinders, kom bid vir ons huise, kom bid vir ons huwelike, Here. Here, ons gebed is dat U wat lewe sal kom. En niet zal werken. Dank je daarvoor. Amen. Ons krijg een geleentheid om hier te dienen met ons offergaves. Jullie zien alle inlichting hier zo. Dank je voor elkeen wat gee. Het is mijn gebed dat de levende Heer in die week zal met jou sal leef. Dat jou oor sal oopgaan en jy hem sal raak sien. Mag die Heere jou seën en jou beskerm. Mag die Heere tot jou redding verskyn. Vir jou genadig wees, jou gebede verhoor en vir jou vrede gee soos hy saam met jou lewe. Amen.